Goeiemôre. Baie welkom vanoggend hierso. Kom ons buig ons hoofde. Groot en wonderlik is u werke, Here God, almagtig, regverdig en waaragtig is u weë, o koning van die heiliges. Wie sal u nie vrees nie, Here, en u naam nie verheerlik, want u alleen is heilig, want al die nasies sal kom en voor u aanbid, omdat u regverdige dade openbaar geword het. Geliefdes, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Saam sê of daarna luister nie, my skrifgedeelte is weer uit Markus, maar is Markus 13 vanaf vers 32 tot 37. En die tema, laas Sondag het ek gepreek oor waak en bid. Vanoggend is die tema net waak. Maar voor ek vir ons lees, kom ons buig ons hoofde. Here, dankie vir woord. Ons sê dankie ook, Here, vir hierdie koeler weer, die van gister af wat dit begin koeler raak het, Here, na die hitte wat die afgelope paar dae in dele of groot dele van ons land was. Ons vandag koeler weer het, Here, dankie daarvoor. En dankie vir almal vanoggend hier ook in die gebou, Here. Al is dit minder, Here, want baie het na Kersfees bietjie weggebreek, of by familie of so, maar dankie vir hulle wat gekom het, en dankie vir u woord. Dankie dat ons weet, u ook in ons lewens werk. Ek eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Markus 13 vanaf vers 32, maar niemand weet wanneer daardie dag en uur kom nie, selfs die engele in die hemel nie en ook nie die see nie. Net die Vader weet dit. Wees op julle hoede, wees waaksaam, omdat julle nie weet wanneer die tyd daar is nie. Dit is soos 'n man wat ver weggaan en sy huis onder beheer van sy slawe gelaat het. Hy het vir elkeen sy werk gegee en die deurwagter beveel om waaksaam te bly. Bly dus waaksaam, omdat julle nie weet wanneer die huiseienaar kom nie, in die aand of middernag, of met hanekraai, of die môre vroeg nie. Sodat wanneer hy onverwags kom, hy julle nie aan die slaap kry nie. En wat ek vir julle sê, sê ek vir almal, bly waaksaam. Ek het hierdie afgelope week, het ek so sterk gevoel dat die Here die dringendheid van om te waak op my hart gelê het. En het ek ook ervaar hoe die duiwel dit vir jou ook moeilik kan maak. Dat hy jou baie keer met dinge kan besig hou, met sommer met onnodige dinge. 2 dae wat die Here vir my vroeg aan wakker gemaak het, my wakker gehou het, wat ek nie kon verstaan nie. En vanoggend vroeg, of in die diens daar in Brakpan, het ek verstaan hoekom die Here dit gedoen het. Waak! Die Griekse woord wat vir waak gebruik word, beteken om konstant waaksaam te wees, om paraat te wees, of om nugter te wees. Hierdie idee word ook verleen in die Ou Testament, waar die profeet Jesaja vir die volk gesê het, julle wat die Here herinner aan sy beloftes, julle moet waak op die mure om te kyk of die vyand uitkom. Die idee word daar geskep, dat soos die wagte op die torings van die stad, die waak gehou het oor die stad. So moet ons as gelowiges ook waaksaam wees. Om die Here voortdurend aanhoudend te herinner aan sy beloftes. Nou die gedeelte wat ek nou vir julle gelees het, gaan nie oor beloftes nie. Maar dieselfde idee word geskep om waaksaam, om nugter te wees, om paraat te wees. En ek wil graag vanoggend 'n paar opmerkings maak oor die gedeelte van Markus 13. Hierdie gedeelte, dis nou die laaste gedeelte van hoofstuk 13,
staan in die konteks van die laaste dae, die fase voor die wederkoms van die Here Jesus. En die ou vertaling breek hierdie gedeelte in 4 gedeeltes of 4 perikope op, en ek wil dit graag, net soos hulle daar so dit gesit, vir julle sit, die begin van die smarte vers 1 tot 13, die groot verdrukking vers 14 tot 23, en dan die wederkoms van die Here Jesus, die tweede koms, is vers 24 tot 32, en dan die waaksaamheid 33 tot 37. En dis in die konteks waarin ons hierdie gedeelte gelees het, waarin dit staan, waarin die Here Jesus na sy vraag wat sy disippels hom gevra het, hoe gaan ons weet wanneer die wederkoms van U weer gaan plaasvind? Dis baie interessant om te let, hierdie gedeelte wat ek gelees het, die nuwe vertaling begin die laaste gedeelte by vers 32, terwyl die ou vertaling vers 33 hierdie gedeelte begin. Klein verskilletjies, want ek dink die een vertaling wil iets anders sê as dit, want die ou vertaling met die opskrif sê die wederkoms, sluit dan af wat sê dan vers 32, ons weet nie wanneer dit gaan plaasvind nie, ons moet gereed wees. Terwyl die nuwe vertaling, dink ek, meer die klem wil plaas op, ons moet gereed wees, dis hoekom ons ook waaksaam moet wees. Ek wil sê, hierdie gedeelte wat ons vanoggend gelees het, is eintlik die klimaks wat daar in Markus 13 staan. Die ou vertaling sê, waak en bid. Terwyl die boodskap van laas Sondag dit ook was, waak en bid. Die nuwe vertaling gebruik nie die woord gebed nie, waak en bid nie. Maar hy gebruik, wees op julle hoede, wees waaksaam, en dis bloot die manuskrifte wat hulle gebruik het. En ek het bietjie gaan kyk, die ou vertaling het die Griekse woord wat vir gebed gebruik word, het hulle daarin gewerk. En as jy gaan kyk na die Nestle Aland vertaling wat die nuwe vertaling gebruik het, kom dit nie daarin voor nie. Hoe kan jy op jou hoede wees? Hoe kan ek waaksaam wees? Deur tyd saam met die Here te spandeer. Ek sê dit al so by herhaling. Ek dink julle is al amper gebreinspoel om tyd saam met die Here te maak. Dit is nie kennis wat onbekend is aan julle nie. En ek het al by 'n vorige keer ook gesê, my geestelike groei vind met tyd saam met die Here, die tyd wat ek saam met die Here spandeer. En ek wil nie vanoggend vir soveel met julle daarop hamer of daarmee tyd spandeer nie, want dit is dinge wat julle nou al by verskeie kere gehoor het. Vers 34 gebruik die Here Jesus die gedagte van die huiseienaar wat weggaan en sy diensknegte die volmag gee oor sy goed. Elkeen wat in daardie huis is, kry sy werk om te doen. Dan word die bevel aan die deurwagter gegee om te waak, om hulle wat binne die huis is, op hulle hoede te hou, om hulle te waarsku, om hulle waaksaam te hou, sodat as die huiseienaar kom, dat hulle nie aan die slaap gevang word nie. Hoekom? Vers 35, want hulle weet nie wanneer hy terugkeer nie. Hierdie gedagte in die teks rondom waaksaamheid word op verskeie maniere herhaal of beklemtoon. Die gedagte rondom nie slaap nie word verder versterk in vers 35, die aand of die middernag met hanekraai of die môre vroeg. In die Joodse tye of hoe hulle dit verstaan was van 6 uur die aand tot 6 uur die volgende môre. En ons lees in die ander evangelies wat ons sê, die Here Jesus het die môre vroeg tyd in gebed saam met sy Vader gespandeer, van 3 uur tot 6 uur die oggend. So hulle tye was min of meer
6:00 die aand tot 9:00 die aand, was in die aand gewees, middernag was van 9:00 tot 12:00. Onthou, hulle het nie TV's, hulle het nie ligte nie, hulle het nie radio's gehad nie, hulle het nie vermaaklikheid gehad, soos ons nie. Hanekraai was gewoonlik tussen 12 en 3 in die oggend, en die môre vroeg was 3 tot 6. Tye wanneer die Here Jesus tyd saam met sy Vader gespandeer het. Vers 36, sodat wanneer hy onverwags kom, hy julle nie aan die slaap kry nie. En dan vers 37, en wat ek vir julle sê, sê ek vir almal. Die Here Jesus weet ons, praat nie net met hulle wat daardie tyd geleef het, hy praat met alle opkomende geslagte, met almal wat die woord lees, almal wat die woord hoor, een of ander tyd in hulle lewe te maak daarmee gekry het. Bly waaksaam, met 'n uitroepteken wat 'n waarskuwing ook is, en 'n bevel aan ons. Ek wil dalk so bietjie meer die almal definieer. Hulle wat nie slaap nie, en hulle wat ook slaap, uit die konteks van die gedeelte. Hulle wat die woord hoor, maar hulle wat ook die woord lees. Hulle wat in die kerk groot geword het, maar dalk nie meer kerk toe kom nie. Hulle wat bekend is met God se woord, maar tog nie meer baie God se woord lees nie. Ander woorde, hulle wat die woord al gehoor het. Hier word gepraat met geslagte, al die geslagte. Ek en jy weet, dat om 24 uur wakker te bly, 7 dae week, 365 dae week, is onmoontlik. Dis absoluut menslik onmoontlik om wakker te bly. Waarmee is die Here Jesus besig? Daar's 2 kategorieë van mense. Maak nie saak wat se denominasie, maak nie saak wat se kerkie, maak nie saak wat se land ons is nie, daar's 2 kategorie mense in hierdie wêreld. In Markus 13, in die hele Markus 13 kom skets dit vir ons, gered en nie gered nie. Daar's net 2 soorte mense op die aarde, gered en nie gered nie. Vers 5 en 6, pas op dat niemand julle mislei nie. Dan sê hy vers 6, en hulle sal baie mislei. Vers 9, wees julle op die hoede, want julle sal oorgelewer word. Vers 12, broer teen broer. Vader sy kind oorgee aan die gereg, of kinders hulle ouers gee aan die gereg om oor te lewer. Vers 13, hulle sal julle haat, maar wie volhard tot die einde toe, sal gered word. Met ander woorde, vers 13 kan dalk die idee skep dat dit 'n werk is om tot saligheid te kom. Vers 20, en as die Here die dae nie verkort het nie, sou geen vlees gered word nie. Maar terwille van die uitverkorenes wat hy uitverkies het, het hy die dae verkort. Vers 22, as dit moontlik was, sou hy ook die uitverkorenes mislei het. Vers 33, maar julle moet op julle hoedes wees. En dan vers 27, wat die gedeelte is, wat die tweede koms van die Here Jesus beskryf, staan daar, en as hy kom met die wolke, sal hy sy engele uitstuur, om die uitverkorenes uit die 4 windstreke van die wêreld. Wat beteken dit? Al sy gereddes oor die hele aarde versamel by mekaar maak.
Met ander woorde, Markus 13 skep 2 tipe mense, gered of nie gered nie. Gered is om sekerheid van saligheid te hê. Om te weet ek is 'n kind van God. Ek wil graag vanoggend vir kinders van die Allerhoogste sê, jy moet bid en jy moet waaksaam wees. Waarteen moet ek waaksaam wees? Teen vals leraars. Mense wat die skrif verdraai om 'n teologie of iets wat hulle glo te pas. 'n ander evangelie verkondig, skryf Paulus en sê, laat die een 'n vervloeking wees wat 'n ander evangelie bring, as wat ek vir julle gebring het. Wat sê dat alle paaie lei na Rome? Julle het dit al gehoor, en ek weet daar is mense wat dit glo. Ek het op 'n stadium in Pretoria Wes met 'n oomie gepraat, wat vir my gesê het, hy hoef nie tot bekering te kom nie. Waak teen skrifverdraaiing. Nie gered nie is die ander een wat hier geskets word. En as julle ook kan sien, in dit wat die Here Jesus se woorde ook gesê het, breed is die pad wat na die verderf lei, en die wat daarop ingaan is baie. Smal is die pad wat na die ewigheid lei, hoor mooi, en die wat dit vind is min. Ons kry dieselfde idee, Markus 13 ook. As dit moontlik was om die uitverkorenes te verlei, maar dit is nie moontlik nie, want dit is wat daar ook voorkom in die gedeelte. Maar dan staan daar, die wat mislei word is baie. Dit bevestig die Here Jesus se woorde toe hy gesê het, die wat die pad na die ewigheid vind is min. En dit is vanoggend nie om te oordeel nie. Ek het hier die hele week en ek kon nie verstaan hoekom die Here my wakker gehou het nie, hoekom ons daar dinge is wat my geplaat, en hoekom die aanvalle van die bose so groot was, en vanoggend vroeg, toe besef ek, hoekom? Ek weet, en ek kom nie vanoggend oordeel nie, want ek weet daar mag dalk een sit, soos al vanoggend 2 mense in Brakpan Noord gesit het, wat hulle saak met die Here reggemaak het. Daar's baie mense wat sê, ek glo. En ons gebruik baie keer, en dit het julle al baie gehoor, en ek het dit al baie keer vir julle ook gesê, ek het in 'n pastorie groot geword, en ek gedink my saak met God is reg. Hierdie is eerder om te waarsku, maar ook om te help. Want ek weet hoekom die Here my hierdie week, dit vir my, dit so moeilik was. Jakobus sê, die duiwels glo ook. Julle geweet, dit staan in die Bybel dat daar staan, die duiwels glo ook, maar dan staan daar ook by, maar hulle sidder. Johannes 1 vers 12, vanoggend het ek weer hierdie Bybel app wat ek op my Bybel het, te kry ek Johannes 1 vers 12, maar aan almal wat hom aangeneem het, die tyd die reg gegee om kind van God te word. Ons almal hoor dit, ons almal het dit al gelees, ons hoor dit baie keer. En ek het dit ook al baie keer gesê, en ek sal dit by herhaling sê, ons moet die Bybel altyd in konteks lees, want die Bybel verklaar hom altyd self. En ek wil graag ook die voorbeeld illustreer, byvoorbeeld, baie mense is lief vir Jeremia 11. Want die toekoms wat hy vir my het, is 'n wonderlike toekoms. Ek kan nou nie die ding presies onthou nie, maar niemand lees vers 12 of vers 13 nie. En as hulle met hulle hele hart
As hulle met hulle hele hart tot my bekeer, dan is die belofte in vers 11 op van toepassing. En as jy daai hele stuk gaan lees, dan gaan lees jy, maar Israel was eers in ballingskap gewees. Israel het nie daardie belofte gekry nie. Israel was eers in ballingskap weggevoer na Babylon toe. Hulle moes eers leer wat dit was om God te dien. En toe hulle op daardie punt in hulle lewe uitgekom wat hulle weet, maar dit gaan oor hom. As ek met my hele hart na hom toe kom, dan sal hy anders gee. Matteus 6 vers 33, soek alleeers die koninkryk van God en al sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Die Bybel verklaar hom altyd self. Die Bybel is vol beloftes, maar weet julle wat by elke belofte wat daar in die Bybel is daar 'n voorwaarde. God gee voorwaardes by beloftes. Vers 13 van Johannes 1 verklaar vers 12. Jy kan vers 12 nie alleen verstaan sonder dat jy vers 13 gelees het nie. Jy is dit nie van nature nie. Wat bedoel dit? Omdat ek nou besluit het, ek wil nou graag die Here aanneem. Jy is 'n kind van God, nie van nature nie. Jy word nie in 'n Christenhuis groot en nou is jy 'n kind van God nie. Jy is dit nie van nature nie. Dit sê die Bybel. Jy is dit nie ook omdat jy besluit het nie of jy 'n begeerte uit jouself het nie. Dit is ook nie hoekom jy 'n kind van God is nie. Maar hulle wat uit God gebore is kinders van God. Met ander woorde, as dit waar was wat jy dalk in 'n kerk as jong mens gesit het, jy dalk in die sonnaarskool, jy was dalk by die ACSV op skool gewees. Dalk was jy 'n predikant of 'n evangelis of iemand het jou gekonfronteer. Jy het op 'n stadium gesê, ek het die Here Jesus aangeneem as my verlosser en saligmaker. As dit waar is, dan word vers 13 waar, dan sal jy die vrugte dra wat by die bekering pas. Die Here sê, die werk wat ek in jou begin het, sal ek volbring. Ek is so bang vir 'n emosionele opsweping. Want ek het al gesien waar mense emosioneel opgesweep word en almal staan op en almal gaan vorentoe en almal nooi die Here Jesus aan. Is 'n week, 2, 3 weke later, dan lyk die lewe maar dieselfde. Vers 13, maar hulle wat uit God gebore is, God kom wek die geloof in jou. Johannes 16 vers 8 tot 11 verklaar dit so mooi, en as hy kom, en ek het dit al baie vir julle gesê, sal hy julle oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Sonde, jy verlore is, geregtigheid, omdat jy Christus Jesus as verlosser en saligmaker oordeel, dan sal jy nie onder dieselfde oordeel val as die wêreld nie. 1 Johannes 5, briewe van Johannes, 1 Johannes 5 vers 11 tot 13 staan daar, hy wat die seun het die lewe. Daar's 'n vastigheid. Hy wat die seun van God het nie die lewe nie. Ek glo hier sit vanoggend 'n klomp mense wat die Here Jesus ken, wat die getuienis van die Heilige Gees in homself het. Maar ek glo ook dat die mense sit, en ek het dit al baie gesê, wat nie die sekerheid van saligheid het. Hier sit vanoggend mense wat nie sekerheid van saligheid het nie. Hier sit vanoggend mense wat dit as hy sou sterf, nie weet waarheen hy gaan nie.
Ek het partykeer, as die Here vir my 'n boodskap sit, ek glo in wese as ek 'n evangelis. As jy my kry, sou ek elke week bekering gepreek het waar die Here my sou gestuur het. Ek het ook in 'n kerk in Pretoria Wes gesit, waar ons 'n predikant gehad het wat 'n godsman is, wat my die eerste dag toe hy ontmoet het vir my gevra het, is jou saak met die Here reg? Ek het ook in 'n kerk gesit waar Wylou en Willie Maree, Dominee Dani Steyn, die ou mense sal van die predikers ken, gepreek het, en ek het die woord gehoor. En ek wil nie vanoggend ingaan op my getuienis nie, want ek het dit al so baie gebring. Maar my hart reik vanoggend uit na 1 of 2, dalk meer, 3 individue wat vanoggend hier so sit, wat nie geloofsekerheid het nie, wat twyfeling in hom of haar het. Toe ek met die Here geworstel het oor hierdie teks, donderdag het ek al begin met my voorbereiding uit die stuk, en ek het gevind en ervaar hoe die bose mens kan blokkeer om uit die woord uit te werk. Ek gaan afsluit met 'n gebed. Ek wil vra dat ons almal ons oë toemaak. Ek weet, ek het dit al by verskeie kere gedoen. Maar hier sit iemand wat op 2 gedagtes anker. Wil jy nie vanoggend jou saak met die Here regmaak nie? Kom ons buig ons hoofde. Ek wil graag hê, net soos julle daar sit met die oë gesluit, sal iemand is wat voel dat die Here vanoggend met jou gepraat is, met 'n hand opsteek, net aan te dui, en dan sal ek graag vir julle bid. Okay, kan maar neersit. Is daar nog iemand? Here het vanoggend die hande gesien, soos u daar in Brakpan hoort ook vanoggend ook in Brenters dit gesien. Dankie dat daardie persone hulle hande opgesteek het vir u. En vanoggend, dalk by hernuwing of dalk vir die eerste keer, hulle lewe weer aan u oorgegee. Alleen u kan daardie geloofsekerheid in hulle harte werk. Dankie daarvoor, Here, en dankie vir u woord wat kosbaar is. Gee, Here, dat daardie persone wat hulle hande opgesteek het, dat u die begeerte in hulle hart sal sit, om tyd saam met u 'n woord en 'n gebed te spandeer, dat u deur u Gees hulle sal dryf, en dat hulle sal groei in die geloof, dat u vir hulle hart sal gee vir ander wat vir u nog nie ken nie, dat u vir hulle hart sal gee om te mag bid. Wat 'n voorreg. En dankie, Here, vir hierdie laaste Sondag van die jaar. Gee ook, Here, dat ons dit rustig sal deurbring. Ek bid ook vir hulle wat dalk bietjie weggebreek het, Here, dat u met hulle sal wees, en dat u ons almal weer in die nuwe jaar veilig as gemeente byeen sal bring, maar Here, dat ons 'n nuwe ywer vir u sal hê, dat u daardie ywer in ons harte sal werk, om koninkrykskinders, koninkrykswerk te doen daar waar u ons geplaas het, in Jesus naam. Amen.